Goeienaand en baie, baie welkom by hierdie bekendstelling van Floreer, geskryf deur Ilse Salswedel. Die boek is uitgegee deur Lux Werby, en soos julle weet, is Ilse 'n baie bekende joernalis en ook die aanbieder van skrywers en boeke en van boek Silwerdoek op RSG. En is my so vreemd om vanaand vir Ilse vir eerste keer in 'n lang tyd in die stoel te sit as te sien as skrywer, want gewoonlik is Ilse die een wat die onderhoude voer. Maar nietemin, hier om met Ilse te gesels vanaand is Christel Hoopjoper. Sy is ook 'n bekende aanbieder van die program RSG Kuns en Geestesgesondheid. Goeienaand Ilse en Christel. Hallo Leonie, hallo Christel. Hallo julle. Dit is my so lekker om julle te hier en ek sien geweldig uit om te luister na hierdie boek van jou, Ilse. Ek dink die boek het op so 'n goeie tyd gekom en so inspirerend vir so baie mense. Maar nou om meer daaroor te hoor, gaan ek vir julle oorgee aan Christel en Ilse. Geniet die aand saam met ons. Dankie. Ilse, voor ek altyd begin om te praat oor die boek, praat ek altyd eers oor die skrywer agter die boek. Ek ken jou, maar vir van die kykers, lesers wat jou nog nie ken nie, wie is jy en wat is die pad wat jy gestap het? En die rede hoekom ek het vra is omdat die pad wat jy gestap het eintlik 'n groot deel uitmaak van Floreer. So ja, vertel ons 'n bietjie van jouself. Christel, ek is 'n enkel ma. Ek is nou langer geskei as wat ek getroud was. Dit is 'n vreemde prestasie, maar dit is nou nogal eintlik ook, ek sê dit ook maar net so dat mense daar buite kan hoop hê, egskeiding beteken nie die einde van jou lewe nie. Ek het 2 wonderlike kinders, ek het 6 honde wat allemaal vanaand buite rond hardloop en hopelik nie dinge gaan ontwrig nie. Hier's 'n papegaai in die agtergrond wat dalk moontlik mag vloek, ek het vergeet van hom, en 2 katte en 'n papegaai, ag, 'n kokketielietjie, en dis ek in 'n netedop. Journalis, ongeluk journalis geword. Die droom was om in die politiek in te gaan. Nou is ek gelukkig, ek werk vir 'n deel van my werk in die politiek vir die organisasie teen belastingmisbruik, OUTA, Organization Undoing Tax Abuse. En dis maar net nog een van die lewe se vreemde paaie gewees dat ek dink ek was 48. Toe ek uiteindelik vir die eerste keer my politieke wetenskap graad gebruik. So dis ek. Jy sê nou jy het per ongeluk joernalis geword. Skryf, was dit altyd deel van jou lewe? Was dit iets wat jy altyd wou gedoen het? O ja, ek wou, ek onthou 'n oomblik baie helder in my kleintyd waar 'n tannie vir my ma gevra het wat gaan ek eendag doen, en my ma het gesê sy hou baie van taal. En die tannie het gesê, dan moet sy BA tale gaan swat. Maar ek bedoel, dit was vir my so vreemde ding. Ek was 7 of 8 jaar oud. Ek het nie gedink BA tale is eers iets wat 'n mens moet behoort te onthou nie. Maar dit is hoe ver terug my liefde vir taal gaan. En ek het my altyd baie gelees, baie, baie. Ek het uitgeblink in opstel skryf. En daar was altyd in my agterkop hierdie droom van eendag skryf. Die idee van 'n joernalis het veel later gekom. Maar ten die tyd wat ek moes universiteit toe gaan, toe sê my pa, dis Stellenbosch of niks, want Stellenbosch was letterlik oor die berg van Woester af, en die enigste universiteite wat voorgraads kommunikasiekunde gedoen het, was Koffsies of Tikkies. En my pa het gesê, glad nie so ver van die huis af nie, ek is 'n laatlam, ek gaan na die naaste universiteit. En dan is daar mos daar 'n ander ding van mense wat 'n verwagting van jou het, en my hoërskoolonderwysers het almal gesê ek moet 'n prokureur word, want ek is dan nou sogenaamd so glad met die bek. En glo hulle, want wat weet jy nou eintlik as jy 16, 17 jaar oud is en 'n loopbaanrigting moet kies? So ek trek toe nou op volle vaart weg met BA regte. Die eerste jaar se eindeksamen in privaat reg het ek deurgebewe. Dit was verskriklik. Ek bedoel gebewe, want ek was so vol bioplas, ek seker daarvan, ek was oor die limit of iets gewees. Tweede jaar se BA regte, die regsklasse het ek nie eintlik eers bygewoon nie. Ek het my heeltemal verloor in kampuspolitiek en in al die lekker dinge rondom politiek daai tyd.
Ek het saans laat eers by die koshuis ingekom na al my bedrywighede op kampus. En het in my derde jaar toe besef ek, maar weet jy wat, ek wil regtig nie eintlik 'n prokureur word nie. Ek wil, as ek dan nou moet kies die ding waarin ek sou graag wou spesialiseer is politiek. Toe mik ek vir die diplomatieke korps, ek wou graag vir die buitenlandse sake departement gaan werk. Maar toe is dit precies die verkeerde tyd om 'n politieke graad te kry, want dit is toe 1992, die ANC is pas ontban, ek is spierwit en ek gaan definitief nie op daai gronde na die buitenlandse missies toe verplaas word nie. En boonop tel my aktiewe politieke lewe toe nou teen my, nog in die ou Suid-Afrika, want die militêre intelligensie het 'n agtergrond checkie op my gedoen, volgens hulle was ek heeltemal te liberaal. So ek kry toe nou nie by hulle klerens nie, en ek kry toe nou ook nie by die swart regering klerens nie, en toe word ek maar 'n waitress. Want daar is toe nou nie eintlik ander opsies op daai stadium nie. Ek het toe nie, was bietjie dom, ek moes regtig waar hard probeer het om 'n honeurs in journalistiek te gaan doen. Maar jy weet, mens kom ook op 'n punt na 'n paar jaar op universiteit, dat jy nou wil onafhanklik wees. Jy wil jou bietjie gaan krap, jy wil die wille woeste lewe daar buite anders. In plaas ek nog 'n jaar aangebly het en miskien 'n honeurs in journalistiek gekry het. Maar ek het nie, en my lewe het nog steeds uitgewerk soos wat hy moes. Hoe het toe gebeur dat jy journalis geword het? Op die ouderdom van 28, toes ek nou al 'n waitress gewees, en ek het al 'n restaurant bestuur, en ek het al in 'n kroeg gewerk, toe werk ek in 'n visfabriek in Richards Bay. En ek was 'n Girl Friday, ek het die bietjie bestellings hanteer en die telefoon geantwoord en so aan, want daar is nou nie eintlik baie werk gewees in Richards Bay, waar my man toe nou is nie. Rapport, Bux Peterson van Rapport, soek toe streekskorrespondente vir Rapport, en dit is 'n groot advertensie in die Sondagkoerant gewees, en ek het Sondagkoerante van voor tot agter deur gelees, en toe my oog op hierdie advertensie val, toe besef ek, maar hier is 'n klein kansie vir 'n droom om waar te word. En ek het die volgende dag vir Bux gebel en vir hom gesê, hier is ek stel belang, wat moet ek doen? Dit was nog in die tyd voor e-pos, en hy het vir my gesê, maar ek moet vir hom asseblief storiewenke, met ander woorde nuuswenke, deurstuur van Richards Bay of Perfax. As ek nou afkom op 'n lekker story, dan moet ek net regtig vir hom 'n wenk stuur, kort opsomming maak van die story, en dan sal hy besluit of hy journaliste sal stuur en 'n fotograaf sal stuur om die story te kom dek. En dis toe nou hoe dit gebeur het, en ek onthou, ek het eerst die journaliste naam vergeet, die fotograafse naam vergeet, maar die journalist was Pieter, hy was die hoofjournalist by Rapport. En Pieter en die fotograaf, ek verbeel my sy naam was Eugene, ek is aan 'n hartaanval tydens die Springbokke staaldraad oefenkamp. Hulle twee kom toe na Richards Bay toe, want ek het toe nou 5 redelike groot stories geïdentifiseer in KwaZulu-Natal en Noord-Natal. En Pieter, hulle het my nog die aand uitgeneem vir ete, want hulle is nou daar om die stories te doen. En hy sê vir my, maar jy kan ons self skryf, hoekom het ons al die pad hier naartoe ry vir die stories? En ek weet nie of dit leigheid was nie, en ek weet nie of dit maar net nog 'n manier was wat die dais vir my reg geval het nie. Ek kies om te glo, dit was hoe dit moes uitwerk. Van toe af toe stuur ek klein storiekies vir Bux, en hy het so gebruik. Toe trek ons Christiana toe ook weer vir my gewese man se werk, en beeld soek toe min of meer dieselfde idee van daaraf, ook klein streek storiekies. En daar was 'n koerant, die Streeknuus, wat uit Vryburg uitgewerk het, en ek het tussen ewe voorbarig my dienste vir hulle ook aangebied om Christiana Dorpsnuus met hulle te deel. En ek was totaal nat agter die ore, maar engele storm mos wel. Soos ek storm in waar engele nie eers vlieg. En ek het vir hulle storiekies by mekaar gemaak, vir beeld, vir rapport. En toe stuur ek eendag 'n storie vir Rooi Rose. En hulle sê toe vir my, jammer, ek kan dit nie gebruik nie, maar kan hulle dit vir hulle kollegas, as het ware, hulle
die mense wat met hulle vloer deel, vrouwekeer, kan hulle vir vrouwekeer die story gee. En toe verskyn my eerste artikel in vrouwekeer, en ek bel toe nou die redakteur, weer eens baie voorbarig, en ek sê vir haar, dit was Tanya, kan nie al van onthou nie, maar ek sê vir haar, Tanya, wie is ek nou, wat se soort stories wil jy hier, rarig waar, baie voor op die waas, ek nou daaraan terugdink, en sy het vir gesê, weet jy, ons het groot behoefte aan gezondheidsjournalistiek, want mense wil dit nie doen nie, dis baie werk, dis nogal baie navorsing en cross-checking en sulke goeders, en dis toe die kans wat ek gryp, en ek het met gezondheidsartikels begin, en so geleidelik het ek nou maar voelers oorals uitgesteek, toe het ek een paar artikels om te wys, en toe begin mense belangstel. Ja. En jou eerste boek, ons gaan nou praat oor al jou boeken, want jy het nogals al jou lopende boeken geskryf, interessante boeken, maar vinnig ga jy hoe die eerste boek gebeur? Ek het vir die ATKV media skakeling gedoen, toe hulle 75 geword het, en daar had ek vir Karen Adendorf van Lapa leer ken, Lapa was daar die tyd nog een volle onderafdeling van die ATKV, maar Karen het iets anders gedoen, ek denk sy was een verkoopsverteenwoordiger vir Lapa, sy was nie een uitgever nie, en jare later, toe sy uitgever is, toe kontak sy my een dag, en sy sê vir my, weet jy so, ek wil een boek hê oor mense wat in die sekuriteitsbedryf in die buiteland werk. Sien jy kans om so boek te skryf, met ander woorde hier soldate, oor hulle stories. Hier soldate was daai tyd nogal tamelik in die nuus, het was die tyd van die staatsgreep in die Equatoriaal Guinea en daai plekke, en ek sê te vaar, ek sal probeer, maar Die mense van nie praat nie, dit was net rechtig te sensitieve onderwerp, want hulle het vir soveel regeringsreg oor die wereld, oud-Suid-Afrikaanse soldaten het vir soveel regeringsreg oor die wereld basis beskerming gedoen, dat hulle wou nie praat nie. Sê ek van, weet jy, Karen, hulle wil nie oor hulle werk praat nie, maar terwyl ons nou hier oor praat, wat van een boek met Suid-Afrikaners wat geëmigreer het, of wat oor see werk, omdat hulle nie hier werk kry nie, en so gebeur, nou moet ek mooi onthou, want ek raak altyd in mekaar, kameelkoppe, wat is die boekse naam nou weer? Seerovers, kameelkoppe en chilies vir tee. Ja. So gebeur dit toe nou, die titel, ek het nog by graffiti vrygestel, die titel is die kameelkoppe wat iemand wat ek een interview mee gedoen het, wat sy vertel het in Libië so op die delikatessen toonbanke uitgestal geleed. So het is nie Pelani en die hoender, het daar kameelkoppe ook geleed. Dan was die seerovers verwys na iemand met wie ek gepraat het, wat hier soldaat was op bote wat mense teen seerovers, hy moes die bote al beskerm teen seerovers, en die chilies vir tee verwys na een Russiese gebruik om mense vanmiddag thee te nooi, maar daar in plaas van koek en thee, sit jy vir hulle ingemaakte chili saam met die thee. So die titel was so samenflansing van verskeie van die stories in die boek. En dit was die eerste hy was letterlijk skaars op die rakke, ek dink hy was 2 weke op die rakke, toe bel Christel my, Karen my, en sê vir my, weet jy, daar is een boek wat oor 6 weke by die drukkers moet wees, maar hy is toe nou nie geskryf nie, die journalis het kop uitgetrek, of kon het nie meer doen nie, ek kan nie precies die story onthou nie, en die tweede persoon wat gevra is om het te doen, het nog net 2000 woorde geskryf, en ons moet oor 6 weke een boek ingee, sien jy kans. So het Bloedsisters gebeur, Bloedsisters moes ek letterlik binnen 5 weke skryf, want die fabriek datum, die printdatum was vast, hulle kon het nie skuif. En Bloedsisters gaan ons oor die 2 vrouens wat ingaan na gewelddadige moord, misdade en geweld, hulle gaan maak skoon, dis ons wel Bloedsisters dit was die eerste Bloedsisters wat ek geskryf het, daar later nog een Bloedsisters verskyn, maar myne was die oorspronkelike een, dit het die leserspubliek absoluut meegevoer. Hy het die boek opgeraap, ek dink daar was iets soos 8 drukke.
Want het was die eerste keer dat so story vertel is van mense wat misdaad tonele skoonmaak. Daar was nog nooit in Suid-Afrika, ek denk nie mense was tot op daardie punt bewus daarvan dat mense soos Eileen en Roelien bestaan nie. Ek denk, ons het gedink wie maak een misdaad toneel skoon of waar iemand gesterf het en eers weke later ontdek is nie. Of die ander ding wat hulle ook gedoen het, hulle het skoon gemaak waar hoorders bijvoorbeeld huise van vloer tot dak toegepak het. En dan krijg die familie nou op vir die persoon beland ook nou in een hospitaal of gaan dood of gaan ouwe thuis toe. En iemand moet daar gemoor skoon maak. So dit is die soort werk wat hulle doen. En ek moes hulle story vertel. Gou jou ander boeke, van gou, wat is dit en waar gaan dit? Onvertelde stories van Afrikaans was een absolute hartsproject. Dit het maar gegaan oor die mense wat Afrikaans is, maar wat nie noodwendig wit is nie, sy stories. Die swart Afrikaners van Onverwacht, ek het nou hulle naam vergeet, hulle bly in die loop van die Koeisep rivier, die topnaars van Namibië. Dis 'n groep mense wat oorspronkelijk van die Khoisan afstam. So Afrikaans is ek en jy, maar hulle lewe absolute nomadiese lewens, hulle bly in die woestyn. Ek het gaan kyk na die Italianers wat ingekom het destijds na die Nuisna bos toe om moerbeiboere te word of suiwerboere te word, want daar is dan nou kastig hierdie moerbeibos wat toe nou al die tyd 'n wille moerbeiboom is waarvan die suiwerms het gevrek sodra hulle hierdie blare inkry. Maar daai mense was hier gestrand, hulle kon nie teruggaan met die regering van destijds, ek kan nou nie onthou wat die jaar precies nie, maar in die 1800s, het hulle hier naartoe laat kom om suiwermboere te word. En toe hulle nou hier kom en hulle wirms vrek van die moerbeiblare, toe is hulle gestrand. Die Engelse regering van daai tyd het hulle hande aan hulle afgevee en gesê, vreeslik jammer, maar dis nou maar julle probleem. En daai mense moes noodgedwonge houtkappers word en houtwerkers word. En dit was adellike Italianers wat in Italië gesogte werk gedoen het. Net een sekere klas mense en een sekere opgeleide mens kon met sy werk. En hier moes hulle houtkappers word vir oorlewing. En hulle het heeltemal vir Afrikaans en hulle nasate is vandag deel van die Afrikaanse pool. En ek wil hulle story ook vertel, want Dalene Matthee het oor hulle geskryf, maar ek hulle spoor vat en hoor of daar nog sulke mense oor is. En ek het een so iemand in die Nuisna bos opgespoor by Gouna, waar een sendingstasie opgerig is destijds. Een klein kerkie is daar gebouw vir die Italianers, Reino Shukati. En interessant genoeg, in matriek was ek saam met die Shukati op een kamp. En ek het nooit besef, hierdie Shukati van is een van die Italiaanse vanne van daai mense wat ingebring is om met sy wirms te werk. So, onvertelde stories gaan daar oor. Daarna was dit Selna Visser se verhaal My Hel in Dubai. Sy is vir meer as 'n maand aangehou sonder enige formele klagte teen haar, omdat sy by douane, nie by douane nie, by die masjiene op die lughawe, het sy een oorloosie gevat, wat iemand achtergelaat het by die machine, achterom aangehardloop om vir hom sy oorloosie te gee. Hy het in die gemaal verdwijn, en sy is aangekla van diefstal. En sy is tronk toegestuur, haar medisyne is van haar weggeneem, haar regte is haar heeltemal ontneem, en dis basis Selna sy story. Daarna was dit die Oscar Pistorius verhaal. Penguin het my gevra die oggend nadat Riva dood is, sy is die 14 februari geskiet. Die 15 februari het Frederik de Jager van Penguin my wakker gebel en gesê, is jy lus om 'n boek oor Oscar te skryf en oor die hofsaak. Maar nie een van ons het geweet die hofsaak gaan op televisie uitspeel of gaan 2 jaar lang duur nie. So wat 'n vinnige projek moes gewees het, het uiteindelik byna 18 maande van my lewe geneem. Toe was ek eers moeg, toe het ek ophou boeke skryf. En nou is ek by 4 jaar.
vinnig net gauw, voor ons oor Floreer praat, jy het ook een vertaling gedoen vir oor die Morimole monster, ne? Ja, ek het Bloedsisters self in Engels vertaal, uitgegee as Bloedsisters. Toe het Vanessa Goosen, sy is een oud-meevrou Suid-Afrika finalist gewees. Op een manier het ek by haar uitgekom, ek denk ek wil haar story skryf in een boek. Dit het nie uitgewerk nie en 2 of 3 jaar later toe kontak sy my, sê sy vir my, iemand wil nou my story skryf, maar ek voel dis 'n baie belangrike story vir die Afrikaanse leserspubliek ook, want ek is self Afrikaans. Ek wil nie dat dit net 'n Engelse story wees nie. En so het ek toe nou die vertaler geword van die boek wat Joanne Joseph geskryf het oor Vanessa. Die boek se naam in Engels was Drug Mule, met ander woorde dwelmmuil gemaak, en in Afrikaans het ons dit vertaal as dwelmslagoffer. Ek het daardie vertaling gedoen. En toe sê Jokana vir my, hulle is so gelukkig met die ontvangs by die Afrikaanse leserspubliek. Hulle het nooit die Afrikaanse lesers is so loyaal nie. Wil ek nie ook Karen Mond se boek oor die Modimole monster in Afrikaans vertaal nie. En so het gebeur dat ek dit ook vir Jokana vertaal. Goed. En nou is ons by Floreer, 'n boek uitgegee deur Lux Werby. Hoe verskil Floreer van al jou ander boeke wat jy so ver geskryf het? Floreer is my story en Floreer is die story van resilience. So wat het lekker gemaakt het, ek het my eie agtergrond en belewenisse en dinge gehad om te integreer met die feite en die sielkunde rondom die woord, wel die begrip veerkragtigheid of resilience. En die mense wat ek gebruik het as aanvullende stories, die stories het ek klaar gehad, want ek het met hulle onderhoude gevoer en ek het, daar is baie bronverwysings oor hulle. Ek het byvoorbeeld ook gepraat weer oor Vanessa, wie se boek ek vertaal het. So wat dit anders gemaak het, is dat ek nie nodig gehad het om te gaan sit en met iemand onderhoude te voer nie. Ek kon net regtig gaan sit en die onderwerp van 'n kant af ontleed en die boek toelaat om sy eie rigting te gaan, want daar was nie feite cross-check met iemand anders met wie ek onderhoud gevoer het en dan eers die veranderinge aanbring en so aan nie. So dit was 'n baie lekker, losser projek as waar ek gewoond was. Maar baie uitdagend op 'n ander manier, want dit was net nadat ek my werk verloor het by Rooi Rose, toe Rooi Rose gesluit is, en dan pak 'n depressie mens mos beet, want jy dink jy is jou werk, en skielik was ek nie meer Ilse die journalist nie, skielik moes ek vir myself ten spate van die feit dat ek ander werke het en ander identiteite het, was het vir my verskriklike verlies om nie meer myself formeel 'n journalist te kan noem nie. So dit was ook die regte boek en die regte medisyne vir myself op die regte tyd. Het die feit dat jy soveel keer veerkragtig in jou lewe moes wees, en as jy so 'n bietjie wil uitbrei ook dinge wat met jou ouers gebeur het, jou egskeiding, het dit gemaak dat jy Floreer geskryf het? Was dit die beginpunt van die boek gewees? Eintlik nie. Eintlik het ek verlede jaar vir RSG uit desperaatheid nog 'n reeks gedoen. Ek bedoel, ek wil verskriklik graag baie meer uitsaai. Jy weet hoe dit is. As dit 'n ding is wat 'n mens doen, dan wil jy dit meer en meer en meer doen. Die dag wat Rooi Rose gesluit het, wat ons daar oproep gekry het van staak alle werk, ons gaan nie meer voortbestaan nie, het ek 2 dinge gedoen. Ek het my CV uitgestuur vir almal wat ek ken en ek het dadelik vir Magdalene Kreer 'n SMA WhatsApp gestuur en vir sy Magdalene, ek het pas, Rooi Rose is pas gesluit. Ek wil asseblief 'n program doen waaroor ek en sy toe al gepraat het, maar die tyd is nou reg, ek het nou tyd en miskien is die stasie nou reg vir hierdie program wat ek in gedagte het, wat toe nou van boek tot silverdoek is. Jy weet ook hoe werk het, nuwe finansiële jaar en wat, en dit was toe nou hier vroeg in Mei, so die nuwe finansiële jaar was eintlik maar nog tamelik vars. En ek het toe eers bietjie gehuil, so 1 versie, en daarna het ek my dogter getroos, want sy het al werk as digitale assistent by Rooi Rose ook verloor, 'n werk wat sy heeltemal op eie meriete gekry het, nadat sy lank daar verniet gewerk het en 'n ruk weg was. Toe sê hulle vir,
kom help ons asseblief weer, want jy doen goeie werk. En dit was rarig voor een slechte tijd, want ik heb mijn werk verloor, wat voor mij so baie deure opgemaak het, en wat ik so ongelooflik baie geniet het, en wat geleid het tot allerhande andere dingen in mijn leven. Zoe het haar werk verloor, en dit was de eerste keer wat zij een werk verloor het. Dit is sleg, maak nie saak hoeveel keer een mens daar deurgaan nie, dit is sleg, maar ek dink jou eerste keer is ook baie sleg. En toe doen ek van boek tot silverdoek vir RSG en ek doen een onderhoud daarover met A.J. Opperman van Beeld, wat toe nou net ietsie oor die program reeks wil skryf. En ek sê so even self bejammerend vir hom aan die einde van die onderhoud, ach, jy weet, ek kan myself moes nou nie meer een journalist noem nie, want ek het moes nou nie meer een tydskrif om voor te skryf. En A.J. sê soms so terloops, en ek dink nie, hy besef hoe diep het sy onder sy opmerking my geraak nie, maar hy sê toe, ach, maar gelukkig kan jy boeken skryf. En dit was net die enkele sinnetjie, ja, halve sinnetjie, wat ek nodig gehad het om my te herinner, dat ek is nie net een tydskrifjournalist nie. Ek het nog uitsaai, ek het my werk by Outa, wat op daai stadium een deeltydse werk was, en ja, ek kan definitief een boek weer aanpak, want Lux Werby en NB het my al 3 keer gevra om vir hulle boeken te skryf, en elke keer dan werk die project net nie uit nie, of die onderwerp werk, ek voel net dat die onderwerp uiteindelik nie gaan werk nie, en die laaste keer het ek burn-out gehad. Ek kon net eenvoudig nie 2 voete voor, 1 voet voor die ander sit nie, en om nog een boek tussen my gewone werk in te pas, was onmoontlik. En dit is waar ek toe besef, maar weet jy, die bal is in jou baan, bel vir Lux Werby, vraag vir hulle, is hulle nou lus vir 'n boek? Ek het eindelijk gedink om die boek vir hulle te skryf, wat ek 2 jaar gelede nie kon klaarskryf nie. En hulle sê toe, nee, weet jy wat, ons is eindelijk lus vir iets wat gaan pas, en iets wat miskien meer gerig is op die tye waarin ons bevind. 2 jaar terug sy boek sal gewees het, hoe om jou egskeiding te oorleef. Maar nou is daar alweer nuwe krisisse en die hele mensdom is in 'n krisis gedompel. Dit was nie 'n opdrag dat ek oor resilience moes skryf nie, maar hulle sê toe vir my, wat is die ding waaroor jy graag sal wil skryf? En toe skielik besef ek, die ding wat ek die meeste bewonder van mense is veerkragtigheid, resilience. As journalist met meer as 20 jaar se ervaring, as ek vir jou moet stories uithaal wat my beïndruk en wat my bybly en wat ek nooit ooit sal vergeet, is dit nie stories van celebrities. Hulle dink, as jy voor hulle sit, dat dit is nou die story wat jy die res van jou leven gaan onthou. Maar ek onthou rarig die ander stories. Ek onthou rarig die story van die Sudanese vluchteling Aher Arobol, wat uit Sudan gevlug het te voet. Sy vlugtog het begin toe hy 3 jaar oud was, want hy is van sy ouers geskei in die burgeroorlog. En hy het so van vlugtelingkamp tot vlugtelingkamp gevlug, agter geleerdheid aan, want die eerste aand het hulle vir die groep kindertjies gesê, hulle moet in groepies van 10 sit, en hulle het nie geweet hoeveel is 10 nie. Hulle was allemaal kleutertjies onder 3. En hulle was so bang vir die soldate, en die soldate het gesê, hulle moet in groepies van 10 sit, en niemand kon tel nie. En daai aand het hy hom voorgeneem, hy wil geleerd word. En sy vlugtog het hom 14 jaar geneem, hy was 17 of 18, toe hy uiteindelik in Johannesburg in Pretoria aankom. So wanneer ek eendag op my sterfbed lê, gaan ek haar onthou en nie die glansmens wat ons afspraak 3 keer verskuif het en toe in elk geval vir my 'n pot nonsens vertel het. Dis die resilience van 'n Jolande Kokkie, van Vanessa Goosen, ek het nou onlangs gelees, ek het nou sy naam vergeet, maar hy was 6 jaar aangehou deur Al-Qaeda. Die Suid-Afrikaner, Stephen McGowan, dis daai soort veerkragtigheid, oorlewingsinstink, oorlewingsdrang, wat my altyd as journalis opgeval het. En wat my opval as mens, want as jy by jou huis uitry dees, daar sien jy soveel misery om jou, jy sien soveel en soveel probleme, maar jy sien ook soveel mense wat net weier om op te gee.
So veerkrachtigheid was net vir my die logiese keuse om oor te skryf. Maar jyself moes 'n hele paar keer veerkrachtig gewees het, soos ek vroeër gesê het. Dalk net vinnig jou storie. Ek weet die een van jou male, jy beskryf hom nie noodwendig in soveel detail in die boek nie, maar vinnig net gaan agtergrond oor wat met jou ouers gebeur het. Ons was in 'n motorongeluk 'n week voor my oudste broer se troue en 'n dag, letterlik 'n dag voordat my oudste broer sou trou, is ons in 'n motorongeluk gewees in Namibië. En my jonger broer het bestuur, dit was 'n Land Cruiser. Dit was ek en my ouers en my jonger broer. En my twee kinders wat toe 5 en 8 jaar oud was en ons was op pad na my oudste broer se plaas net buite Windhoek met die goed wat alles nog vir die troue aangery moes word. Luke het nog op my skoot gesit, hy was 5 jaar oud, so hy het so onder my arm gesit. My ma het links van my agter gesit en voor het my pa en my broer gesit. En toe tref die voertuig losgrys. My broer het beheer verloor en net voordat hy beheer kon herwin toe tref die een wiel ystervarkgat, het ons later besef, en die cruiser rol, en my ma's op die toneel in my en my broer se arms dood terwyl hy sou probeer help het. My pa het ernstige beserings opgedoen, hy was nooit weer daarna dieselfde nie, en Zoe is deur die vooruit van die Land Cruiser. Gelukkig sonder enige ernstige of blywende beserings, maar 'n totale life-changing moment. Ek sal nooit ooit, ek dink nie enig iemand wat nog nie deur so 'n gebeurtenis is, kan vir jou sê hoe 'n paar sekondes letterlik mense lewe kan verander. En enige iemand wat al deur trauma is, kan vir jou sê, jy was, soos jy lande hulle op die verkeerde oomblik, op die verkeerde tyd, op die verkeerde plek. Ons was in 'n motorongeluk, my pa was daarna sonder 'n vrou, sy vrou, hulle was 54 jaar getroud. Hy het demensie gehad alreeds, hy het kanker gehad alreeds, hy moes toe by my kom bly, want die aftreeoord waar hulle gekoop het met die doel dat hulle frail care daar sal hê, sy frail care was nie gereed nie. Dit was net 'n soos ek sê, skielik is ek 'n enkel ma met twee klein kindertjies van 5 en 8 jaar oud, en ek verloor my ma, my pa kom bly by my, eventually het hy versorgers nodig gehad, ek het vir 3 maande alleen probeer kyk na hom, maar dit was net eenvoudig te uitputtend. Hy was al, ek dink hy was 80, toe hy by my kom bly het, want ek se laat lam. Luke was graad 1 daai jaar, maar ek het vir hom bitter min beteken as 'n ma, gelukkig was hy 3 jaar ouer as hy, so sy het hom leer skryf en leer lees en met en dis my pa oorlede nadat hy 13 maande by my gebly. En 'n mens tyd om te dink, is jy nou resilient of oulik of wat ook al nie, jy survive maar net, jy gaan maar net die een dag na die volgende en jy pas elke dag maar aan by jou omstandighede. Is dit wat resilience is? Is om aan te pas by veranderde omstandighede en aan te hou aanhou. Dit is in kort die definisie, die leuke definisie vir veerkragtigheid. So ek was veerkragtig sonder dat ek probeer het of sonder dat ek het, want ek dink dis oorlewingsinstink. Ja. Maar jy het tog 'n baie mooi beeld wat jy gebruik in die boek om veerkragtigheid ook te beskryf, die beeld van die veer. Ja, ek weet luisteraars en kykers wat nou kyk, sal almal daai ding ken waarmee kindertjies partykeer speel. Veral seunskinders wil altyd 'n veer hê by 'n speelgoedwinkel. Daai lang veer wat so opgerol is en as jy hom op 'n trap sit dan loop hy so self af. Maar dink aan daai veer wat jou sif deur by jou agterdeur dalk outomaties laat toeklap. Dit is 'n lang gedoente, trampolines het ook vere. Maar as jy daai veer in mekaar druk, dan verander jy hom heeltemal van vorm as jy jou hande wegvat. Dan skiet hy terug na sy oorspronklike posisie. En dit is wat resilience is. Dis veerkragtigheid, dis die vermoë om te herstel en terug te keer na die posisie waarin jy oorspronklik was.
Nou, menselijke veerkrachtigheid is so klein bietjie anders, want ons gaan nie noodwendig terug naar die positie waarin ons oorspronkelijk was. Maar partij keer gaan ons nou beter plek. Ons, die verandering maak partij keer van ons, wel ek denk verandering maak noodwendig van ons beter mense, maar dit maak partij keer van ons met de ompad, bring het ons bij een beter plek uit, bij beter omstandigheden. Ek weet, jy het vroeger gesê dat dit Floreer was vir jou een makkeliker boek om te skryf, want dit is jou story. Maar het dit nie ook sy uitdagings nie? Is dit nie soms ook moeiliker, juist omdat het jou eie story is nie? Die skryfproces, was daar uitdagings? Ja, kyk, dit is nie 100% net my eie story nie. Voordat waar om die boek te koop, want hulle wil toch nou net die my story word. Dit is... Dis my story, waar ek het probeer om veerkrachtigheid, die begrip, te illustreer aan die hand van my story en aan die hand van ander mense wat ek ken en wat my eerste stories en aan die hand van beroemde mense se stories. Lux Verbe het wel gevoel ek moet iets van my eie lewe daarby inbring, omdat mense wil identificeer met iemand. Hulle wil nie hê jy moet vir hulle kom preek oor veerkrachtige lewe as jy nog net al die pad highway gery het nie. Met ander woorde, hoe kan ek vir mense vertel, weet jy wat, dit is moontlik om na ramp op te staan as ek nog nie een ramp beleef het. So, in een beperkte mate het ek my story deelgemaak van hierdie story. Ek hoop ek het nergens lesers verveel nie, jy sal moet sê, want jy het die boek gelees, as jy die boek gelees het. Die punt is, mens wil, jy wil toch kan identificeer met iemand wat vir jou raad gee. So, in daai opsig moes ek vir mense sê, luister, my lewe was die maanskyn en rose nie, en as ek dit kan regkry, kan jy ook. Maar ek probeer regtig altyd na die groter voorbeelde verwys, die inspirasie vir my. Die Raymond Akkermans, Raymond wat gefire was by Checkers, omdat hy nie wou luister na al die reels nie. Hy het gesê, hy kan nie waterlimoene verkoop, want dit gaan nie mense na die winkel toe lok nie. Hy moet hou by die vastgestelde prys, wat hulle en al die ander winkels daai week besluit. En Raymond het gesê, hoorie, ek wil waterlimoene op een special verkoop, want dit gaan mense in die winkel in lok, daar gaan hulle brood en melk en al die ander goed koop. Toe sê Checkers, daar gaan jy. En hy was die jong sakeman van die jaar, daai jaar, hy was 36 of iets, en toe is hy skielik werkloos. En toe gaan hy Amerika toe, en hy gaan leer een klomp goed van die supermarktbedrijf. Hy het letterlik rakke gepak, ek het met hom 'n onderhoud gevoer een klomp jare terug, ek kan nie vir julle sê hoe nederig is daai man nie. En sy vrou het rakke gepak, vloere gewas, koue vleis gesny, groente en vrugte gewas, en toe het hulle teruggekom en al hulle kennis ingeploeg, in wat ons vandag ken as Pick n Pay. En toekom onderhoud met hom gevoer het, was hy al in die 80. Hy het my nog steeds self by die ontvangs van Pick n Pay hoofkantoor kom haal, voordat hy my na sy kantoor vergesel het, het hy letterlik na elke persoon wat daar sit en wag het, om iemand by Pick n Pay hoofkantoor te sien, gestap en gesê, "Good afternoon, I'm Raymond Ackerman, have you been served?" En hy het dit gedoen met die bode en met die sales rep en met die rekenmeester en met allemaal wat daar was om iemand te sien. En as ek net daai soort van mens aan die wereld kan voorhou as inspirerend, dan het ek geslaag met die doel van die boek. Maar buiten vir die inspirerende stories wat deel is van die boek, is dit is ook vir my een baie praktiese boek. Daar is dikwels puntsgewys dinge wat mens moet in acht neem as jy op een sekere plek in jou lewe is, of sekere dinge gebeur het. Dit is een baie praktiese gids, wil ek eindelijk al sê. Ek het gehoop dat dit so ervaar sal word, Christel. Dankie vir jou terugvoer, want ek het achterin het ek ook een paar bladsye ingesluit, wat ek noem die werkboek gedeelte. Dit is waar jy jou eie notas moet maak, en daar lees ek ook een paar dinge wat jy in gedachte moet neem. Maar die ding was, dat ek begin lees oor veerkrachtigheid. Kom, ek vertel jou ander ding van die boek. Een boek kry altyd sy eie lewe. Jy hoor fiksieskrywers praat van die karakters wat kom aanmeld.
Maar met een nie-fiksieboek soos hierdie het dit ook maar op een manier so gewerk. Ek wou stories van inspirerende mense vertel. Toe sê Lux Verbi vir my, nee, wacht. Dis, that's been done. Kyk een bykie na meer persoonlike hoek ook. En toe ek nou gaan sit en ek soek een definitie vir veerkrachtigheid. En ek tik die woord resilience in. Toe kom daar duisende webwerwe en TED Talks en inspirerende video's en sielkundige studies op. En toe besef ek, maar weet jy, hier is een onuitputtelike bron van die sielkundige aspek van veerkrachtigheid, hoe ander mense dit leef, hoe ander mense dit toepas. Gaan kyk weier en dis toe dat ek die idee kry om dit 'n baie praktiese gids tot veerkrachtigheid te maak. Aan die hand van sielkundiges, kenners, sosioloë, en ander navorsers, mediese dokters, oor wat bijvoorbeeld sielkundigheid, veerkrachtigheid vir jou menswees beteken, aan die hand van baie TED Talks met gesaghebbende mense wat vertel hoe hulle veerkrachtigheid in hulle lewens toepas, en dan aan die hand van al die verskillende definisies, want sielkundiges het 'n definisie vir veerkrachtigheid, en woordeboeke het 'n definisie. Tussenin is die ding wat vir ons van waarde is. So dit is hoe dit gebeur het, dat het so puntsgewys is, broksgewys. Ek wou ook keer dat die arme leser verdwaal in blaaie en blaaie en blaaie en blaaie se teks. So ek het die teks afgewissel met kassies, met blokke, met bullet points, so dat jy stuk story lees en dan een stuk baie praktiese raad, soos wat die mense tydskrifartikel oor so onderwerp so aan. Dit krijg as ek sê, dit is een boek wat jy eindelijk by der hand gaan moet hou, want dit is nie net een keer deurlees en op jou boek, op jou boekrak terugsit nie. Dit is eindelijk een weer herhaaldelik afval en weerlees. Wel, ek sou hoop dat mense die boek sal lees en sal bekrap. Dit is my eerste hoop. Ek wens dat mense die boek sal lees met 'n potlood in die hand. Daar is twee redes hoekom ek het so geskryf het. Natuurlijk dat jy nie jou kopie vir jou vriendin kan leen nie, want al jou hartsgeheime is daarin geskryf. Maar dit is te grappie. Maar rarig waar, ek het in my lewe al baie boeke gelees, wat ek wou herlees, en wat ek aantekeninge ingemaak het, en wat ek in elke lewensfase soort van weer een keer nader getrek het. En ek hoop dit is 'n boek wat mense so sal ervaar, dat hulle dit kan herlees, elke keer as hulle deur 'n krisis gegaan het, of as iemand wat hulle moet bystaan deur 'n krisis gegaan het. Want ek dink veerkrachtigheid is 'n proses. Dit is nooit klaar nie. Jy kan nie nou beweer, jy is nou veerkrachtig, les geleer, definisie onder die knie en daar gat jy nie. Want môre oor môre gebeur daar 'n nuwe ding wat 'n nuwe mate van veerkrachtigheid vereis, wat 'n nuwe, heeltemal 'n nuwe vreemde veld vir jou oopmaak en jy moet daai stuk veld navigeer. En dis eintlik wat floreer is. Dis 'n gids tot die lewe. Wel, Ilse het nou self gesê, jy gaan een vir jouself moet koop en vir jou vriendin, sodat sy nie jou nie leen nie. Maar ek dink dit is 'n wonderlike geskenk in die tyd, want ons almal kan doen daarmee om rede ons in 'n rarige baie moeilike tyd is met alles wat die afgelope jaar gebeur het. Daar's 'n klomp mense wat 'n klomp goed verloor het en weer moes opstaan of moet opstaan. En die ding is van hierdie pandemie en van hierdie tyd waarin ons bevind is, daar is nie 'n einde in sig. Ons weet nie wanneer gaan die vaksins kom nie, ons weet nie wanneer gaan die virus onder die knie wees nie, ons weet nie wat gaan ons nog verloor nie. Ek was baie, baie gelukkig, ek het geen geliefdes aan COVID verloor. Maar tussen drie van my kollegas het hulle familielede verloor. En al my rooi rose kollegas het hulle werk verloor. Jy weet self van die slagting wat nou by RSG was en by die SABC was. So mens verloor goeders, maar ergens aan die einde van die boek sê ek ook dat verlies is nie net die goed wat ons aktief verloor nie. Dis ook die goed wat ons nou van moet vergeet om te bereik. So dit is nie net die aktiewe dinge wat ons verloor het nie. Dit is ook al die drome wat nou nie gaan waar word nie. Maar dis wat jy dink.
Met floreer hoop ek om vir jou te wys, daar's drome wat nie gaan waar word nie, maar dit beteken nie, dis die einde van jou drome nie. Jy moet net dalk 'n nuwe ding vind om op te fokus en nie begin droom. En dis nie la-di-da nie. Ek het regtig probeer om dit nie la-di-da en ek het regtig probeer om 'n praktiese boek te skryf wat binne almal van ons se begrip is. Ek het praktiese voorbeelde probeer gebruik. Ons almal ken iemand wat 'n werk verloor het en 'n nuwe besigheid moes begin. Ons almal ken iemand wat geskei is of iemand aan die dood afgestaan het en weer opgestaan het. Daar is 'n klomp voorbeelde om rondom elkeen van ons wat vanaand hier saamkuier. En ek het daai soort voorbeelde gebruik om die roadmap as het ware vir jou in te kleer na jou eie pad van veerkragtigheid en jou eie nuwe bestemming. So, laaste vraag, Ilse, skryf jy al aan 'n volgende boek? En het jy al ooit fiksie oorweeg? Jong, Karike, fiksie is verskriklik. Ek doen nou 'n fiksie kursus by Akademia. Ek het ingeskryf vir hulle eerste fiksie kursus onder professor Hans Du Plessis en François Bloemhof. En ek kan vir jou sê, ek dink ek skryf sommer weer gaga twee boeke oor 'n gewelddadige moordverhoor voordat ek een kort verhaal probeer uitkraam. Dis regtig moeilik, maar dis my vaste voorneme om wel fiksie te kan skryf. Ek het nog altyd daaraan geglo om myself te reinvent, om die hele tyd te probeer om iets nuuts by my arsenaal van vaardighede te voeg. Laas jaar het ek 2 komberse gehekel, so dis nou klaar, ek gaan nou nooit weer hekel nie. Fiksie is die ding wat ek hierdie jaar onder die knie wil kry. En ek weet nie of dit ooit tot 'n roman sal lei nie, hoewel ek elke maandag as ek sit en werk aan skrywers en boeke, dan wel daar so begeerte in my op om asseblief tog net eendag wel te kan sit en 'n roman te kan skryf. Om die muse te vind, maar die muse is altyd in 'n ander stad as wat ek is. Ek het vanoggend 'n fantastiese quote gelees wat gesê het, I can only write when I'm really inspired. Therefore, I am ready and inspired behind my desk every morning at night. En dit is nou maar eintlik mos maar die lewe van 'n skrywer. Die mense gaan nie kom nie. Jy moet maar daar gaan sit en tik en bloed sweet, letterlik bloed sweet. As daai jou vraag antwoord, iewers vorentoe dalk eendag. Fantasties. Dankie vir die gesels, dankie vir die boek. Soos ek gesê het, die praktiese gids wat ek dink nogals vir baie mense gaan hoop gee. Dankie daarvoor. Dankie Christel en dankie vir jou lekker vraag. En dankie Ilse en Christel. Ek dink elkeen van julle kan nou maar gaan en floreer in julle mandjies gooi as julle aanlyn wil koop of na jou naaste boekwinkel toe. Verkieslik natuurlik Graffiti toe. www.graffitiboeke.co.za en floreer is nou beskikbaar teen 20% afslag. Ilse, nogmaals baie dankie dat jy jou storie met ons gedeel het. Ek dink hopelik gaan dit vir baie mense 'n bietjie lig in hierdie donkerte gee. En ek koop jou boek by Vlerke en ek sien geweldig uit na jou volgende een. Baie, baie dankie. Baie dankie, dankie Christel, dankie Leonie en dankie lesers. Dankie vir die saamkuier. Ek hoop ons sien mekaar binnekort weer. 'N Goeie nag en lekker slaap.